Ek wil volgende wees om met die te wees. Nou, denk een bietjie saam met my. Weet, nou, soos die mense maar die lewe gaan. Weet, kom nou maar, daar kom dinge oor jou pad. Weet, baie keer is jy nou maar in die knyp, daar is moeilikheid, daar is druk. Weet, jy is nou maar in een bad place, jy is in een bad spot. Nou, wat is een mens geneig om dan te doen? Wat is die eerste ding wat jou doen wanneer jy in die knyp is, wanneer jy in die moeilikheid is? Wat maak jy? Jy maak planne. Jy het een plan A, plan B, plan C, maar weet, en so baie keer, weet, jou moeilikheid is so groot, plan A gaan nie werk. Plan B, dit is onwaarskynlik. En plan C, nee, dit is sommer net uit die boks uit. Dit gaan nie werk. Weet, en ou raaks dan daaraan angst bevange, want daar is nie een plan nie. Want selfs die planne wat jy in jou menslike hoedanigheid weet opmaak, weet jy, hoorie, hier is die uitkomst. Hier is nie een plan nie, en hier is die uitkomst nie. Nou wil ek vir sê, wacht net eers bietjie. Stop, staan stil. Raak rustig in jou hart. Weet, die woord van die Here sê, in Psalm 46 vers 10 sê, wees stil en weet, ek is God. Weet, ek is God. Selfs daar waar jy nou is, die moeilikheid wat voor jou staan, die knyp wat jou rarig hart knyp, wees stil en weet, ek is God. Meneer, weet waar jy nou is, maar hy het 'n plan. Hy het 'n plan om jou deur die situasie uit te kry. Vir jou is miskien ook onbekende terrein wat jou beweeg, maar vir hom is dit nie. Hy weet waar jy is, maar hy weet ook hoe om jou daar uit te kry. Nou, ek wil vir jy graag aanmoedig. Raak stil in die hart en in die gedagtes. En kom voor die Here, sê Here, wat sê jy? Wat is jy gedagtes in hierdie situasie? Wat is jy opinie? Wat is jy plan? Want Here, soos wat ek stil word en weet, jy is die Heer, jy is God van my lewe. En ek weet, wanneer ek stil raak voor jy, gaan jy vir my antwoord gee. Jy gaan vir my plan gee. Jy gaan uitkomst gee. Nie waar nie? Reg so. Kom ons bid saam. Sê Vader, ons wil vir jy dankie sê Here. Dankie Here, dat jy 'n plan het vir ons lewens, dat jy 'n plan het vir die situasie waarin ons is, weet, vir die moeilikheid wat voor wat ons in die gesig staan. Jy het 'n plan vir dit, Here. En Here, dankie dat ons net voor jy kan kom en stil raak en weet, jy sal ons hier uitkry. Jy sal vir ons die plan gee. Jy sal vir ons 'n weg oopmaak. En Here, ons eer U daarvoor. Ons die lief daarvoor. In Jesus naam bid ons.